So die tema van vandag is ons lewende erfenis. En hierdie is een van die 9 geskenke wat Paulus sê Christus vir jou en vir my gebring het, want Paulus is die een wat eintlik ons 13 boeke in die Nuwe Testament geskryf het en net die opgestaane Jesus ontmoet het. En daarom is sy preek is so wonderlik eintlik om te verstaan en praat eintlik vandag met ons. Laasweek het ons die vreemde een gesien, die eerste geskenk wat hy vir ons gee is dinamietkrag, onthou julle dit? Wat soos dinamiet ontplof, daai selfde krag is vir jou en vir my, dieselfde krag wat Jesus uit die dood het opgewek het, en het ons dit nie al beleef nie. En vandag is die tweede een, net so vreemd, en dis ons erfenis, maar ons lewende erfenis. En die prent wat ek daar gee vir julle is sê iets op sy eie van wat dit is. As jy nie daarna kyk, kan sien jy ons nou vir Jesus wat die lammetjie vashou, en die wolwe wat hom eintlik wil verskeer. En dit moet ons 'n leidraad gee van wat hierdie erfenis eintlik is, okay. So ek wil nie nie aap uit die mou, ek wil nou nie die lammetjie uit die mou uitlaat nie, maar ek en jy is daai lammetjie en Jesus hou ons vas, hy beskerm ons teen die wolwe van die wêreld, is deel van ons van hierdie erfenis, maar dit is iets baie meer. Paulus noem dit, ons erfenis is om in Christus te wees. Wat net so Grieks is in Afrikaans, of wat Grieks is in Grieks, jy weet. Dit is net wat op aarde bedoel hy, as hy sê, ons erfenis is om in Christus te wees. En ek wil dit vandag, met die hulp van die Heilige Gees, vir julle verduidelik. Maar julle moet by my bly, okay. Die beloning is groot agter, ons gaan nie nagmaal gebruik nie, maar die vreugde in jou hart. So vandag se erfenis vloei, wat ek wil vir verduidelik, wat dit beteken om in Christus te wees, het eintlik 3 blokke waar ek jou wil vat. Okay, so jy moet onthou waar jy is, want julle gedagtes dwaal. Jy is gelukkig nie baie balk om te tel nie, maar jy's baie pype om te tel. So die eerste plek gaan ek vir julle probeer verduidelik, maar wat is dit? Dit is woorde wat 'n betekenis het, okay? Dan gaan ek vir julle in die tweede plek verduidelik, maar hoekom was dit nodig dat ons enigstens hierdie erfenis moet hê? En dit so erfenis is wat, weet, Jesus ons as lammetjies beskerm. En dan gaan ek in die derde plek verduidelik, maar wat help hierdie geskenk my? Hoe help hierdie geskenk my? En dis nou eintlik waar die pudding gedeelte gaan kom. So as julle met my, dis 3 gedeeltes. Ek gaan elke keer sê waar ons is, ons gaan in die heel eerste een in, dus kom ons lees die vers. Paulus sê in Efesiërs 1 vers 18, ek bid dat die Heilige Gees julle harte se oë sal oopmaak, sodat julle die heerlike erfenis, dis eintlik 'n doxa erfenis, in Grieks is dit doxa, kan sien wat vir julle bestem is. Okay, nou ek het laasweek gesê, Paulus begin eintlik die brief om te sê, in Christus het die Vader ons geseën met al die seëninge wat in die hemel is. En hierdie erfenis is een daarvan. Nou goed, as jy net aan 'n erfenis dink, tradisioneel beteken dit is dit wat jy by jou pa en jou ma gaan erf, as hulle eendag gaan sterf, want deesdae sterf ons, daar word baie stok uit. Maar jy kan weet wat jy gaan kry. Liam, jy gaan jou pa se, jy weet, visstokke kry, ek hoop jy wil hulle hê, en as daar boot is dit, jy weet, en dit gaan die huis wees, vir anders te plaas, ou Mercedes, whatever, maar dis wat jou ouers het, wat jy gaan erf. Tensy dan nou iewers 'n aangenome kind is wat ook gaan erf, of nuwe vrou se kinders, dan is dit wat jy gaan kry, en ons sien nogal uit dan, maar dit help nie eintlik nie, want daai stadium het jy klaar genoeg gemaak, maar goed, dit is wat erfenis eintlik beteken, nee. So dit noem ons 'n tradisionele erfenis. So daar's ook 'n ander idee van erfenis, is 'n lewende erfenis. Dit beteken, dat jy het al reeds geërf, by jou ouers, in die sin, dat hulle het verniet vir jou in hulle huis laat bly, ek weet nie vir julle het betaal nie, nie vir die nappies nie, nie vir die knippies nie, vir niks nie vir klere nie, jy bly verniet in die huis, en dan gee jou ouers nog vir jou 'n pa en 'n ma, 'n pa wat al sy kennis het en hy beskerm jou, en 'n ma wat jou lei en luister na jou stories en jou help en jou raad gee, en dan jy broers en susters daar, wie leer hoe die lewe gaan. En by jou pa en ma, en nie by jou boeties en sissies nie, lê goeie gewoontes en maniere. En werksetiek, sien jy by jou pa en jou ma, en studiegeleenthede gee hulle vir jou, en dan gee hulle vir jou geloof. So 'n klomp van ons het al geërf. Ek weet nie waar jy gedink het, dit kom vandaan, maar dit kom van jou ouers af.
En hulle het by hulle oupas en oumas het gekry. So daar's hierdie aardse goed wat ons erf, en dan is daar hierdie geestelike goed wat ons in sekere sin erf. Nou, die tradisionele erfenis laat jou gevoel van afwagting gee, nee. Van eendags as 'n mens wil nie jou ouers moet doodgaan nie, maar iemand gaan tog iets erf en dit maak jou nou opgewonde. Ek hoop julle is opgewonde daar. Dis sê nou niks erf en dan is dit ook okay, nee. Die lewende erfenis ding het 'n ander gevoel. Dit gee vir jou 'n gevoel van liefde en sekerheid en groei, is dit nie? Dit wat jou ouers vir jou gee, is die springplank waarop jy kan aangaan. En albei hierdie werk op 'n geestelike vlak ook. Ek bedoel, dit is so. En dit is hoe ons meeste van ons eintlik die erfenis verstaan wat hier staan is, ons gaan eendag die hemel beerwe. Maar dis wanneer jy sterf, dan beerwe jy die hemel. En dis omdat Christus klaar gesterf het, beerwe jy die hemel eendag. Maar hier's 'n ander betekenis van erfenis, en dis dat jy die hemel vandag al erf. En dis wat vandag oor gaan. Dis 'n geestelike lewende erfenis, dat jy die hemel vandag in sy volheid ervaar. En dit is wat Paulus begin ervaar. Hy was 'n Jood gewees wat vas in die geloof van die Joodse geloof was, en toe ontmoet hy die opgestane Christus. En die disippels het vir ons sê, ons gaan eendag, as ons dood gegaan as hemel toe, dis wat Jesus sê, en toe vind hy uit, maar hemel is eintlik al vandag. Hy sê van Christus vir hom alles. En in die heel eerste hoofstuk van Efesiërs sê hy, wat is hierdie erfenis wat ons gekry het? Ek gaan net vir julle sê, dis beautiful, 7 goed. Hy sê, in vers 1, hoofstuk 1, vers 3, een van die geskenke wat Jesus vir ons gebring het, hy is ons weer kom opsit in die huis van die Vader. Hy is ons Vader. Jy sit nie in die manne se huis nie. Hy het ons as aanneemkinders, het hy gevat en in die huis van die Vader gesit. Nou al. Ek bedoel, wat sê die onsse Vader, hoe moet jy bid? Ons Vader, wat woon in die hemel. As jy by nagmaalstafel aansit, wie is die hoof van die tafel? Die Vader is die hoof van die tafel. En dan het hy vir ons 'n broer gegee. Christus sê, ons noem mekaar broers en susters. Jy het 'n geestelike familie waarvan jou ou boet, Jesus die Christus is. En soos dit is, leer mens baie goed by jou broers, en eintlik maar alles wat hom behoort kan jou, en dis is wat hier gaan. Ons gaan saam met hom erf, ons erf klaar saam met hom. En dan sê hy in die 14de vers, ons het ook die Heilige Gees gekry. Want dis die maas wat eintlik die fondasie lê wat kinders leer. En dis wat die Heilige Gees kom doen. Help jou elke dag, lei jou elke dag, is jou voorprater, is jou trooster. Dis die Heilige Gees. So jy het, in hierdie huis het jy 'n vader, 'n broer en jy het klaarmoeder gekry. Ons vandag, nie eendag in die hemel nie, vandag het jy hulle. En dan het hy deur sy liefde ons sy kinders gemaak. Jy's nie aanneemkind nie, jy is sy kind. Want op die einde is aanneemkinders kinders wat ander biologiese ouers het. Maar ons almal kom van God af. So jy is sy kind. En deur Christus het jy weer sy kind geword. Net te vertel wat van jou geword het voor die tyd. En deur Jesus is al ons sondes vergewe. En dit is gemaak om ons nie in die huis kan sit nie, want ons het 'n onheiligheid gekry, oorgeerf van ons ouers af. En Jesus vat dit weg. En ons kan met vrymoedigheid, sê Hebreërs, na die Vader toe enige tyd gaan. Jy het nie 'n priester nodig nie, jy het nie vrees nodig, jy kan net met Jesus praat, met die Vader praat, jy kan met die Heilige Gees praat. En dan het hy al sy krag vir ons gegee. Ek het laasweek verduidelik, die krag van die Heilige Gees wat in elke selletjie van jou kan sit om jou mitokondria aan te dryf, jou batterye en jou liggaam, en dis goddelike krag. Groter as donderweer krag, die blitse wat jou slaan. En dan het hy ons die ding gegee dat hy ons die roeping gegee het. Om ander mense wat nie deel is van die familie te kan gaan haal, van ander tale, stam, volke, nasie, en sê, ek sien jy's bang. Jy's nie seker oor waartoe jy gaan nie. Kom saam met my. Dan stel ek jou aan die Vader voor, deur Jesus Christus en die Heilige Gees. En dit is ons erfenis. Dis eintlik om jy sit, om te kom sing met jou broer en jou boetie se geboorte, jare terug, 2000 jaar terug, die ewige Jesus. Jy is hier om tot die Vader te bid, en net vir hom dankie te sê vir wat hy vir ons gee. Jy is hier om die Heilige Gees toe te laat, om die vreugde van Kersfees betekenisvol jou lewe deur te maak. Jy is hier om my te sien, ek is hier om jou te sien, ons is hier om mekaar vas te hou, aan die einde van die diens. Ons is hier om, gemotiveerd te raak om ander mense te gaan haal. Ek wil net dat jy leef dit, verstaan, ek wil net ons moet vis uit die water haal. Ek het nou laas week gesê ook, ek het nog al 'n foto van Hannes hier gehad, wat 'n vis uit die water gehaal het. Ons wil net hierdie ding wat ons beleef uit die water haal, en sê Paulus sê, dis jou erfenis.
Jy erf nou al. Nou is die vraag, wie erf hierdie? Wie kan dit erf? Want obviously is dit nie vir almal nie. Dis net die wat in Christus is. Hierdie 5-7 goed wat ons erf, sê hy, kan net die kry wat in Christus glo. En wat beteken nou om in Christus te glo? Dis om beteken dat jy sy storie ken en dit vertrou as die waarheid. Want die moslems het ook die storie die kat aan die stert beet. Die Jode glo nie die storie, hulle sê dit moet nog gebeur. Wat glo ons? Dis ons ou belydenis dat Jesus gebore is uit die maagd Maria. Ons het net nou al woorde gesing. Dat Jesus gekom het en ons sondes op hom geneem het en met sy bloed al die skuld voor God afgewas het. En toe het hy gesterf en hy het opgestaan op die 3de dag en hy het opgevaan na die hemel. En toe het hy sy gees vir ons gestuur. Dit is die verhaal van Jesus. En as jy dit glo, dis wat Paulus op die einde sê, vir die wat met hulle mond bely dat Jesus die Here is en met hulle harte glo dat die dood het opgestaan het, hulle kan seker wees dat hulle kinders van God is. Romeine 10 sê hy dit. So as jy dit glo, moet jy weet hierdie is jou erfgenaam. Maar daar is nog 'n paar ander eienskappe ook. Dit is die wat in die familie van Christus leef. Dit help nie ek sê ek my ma se kind en ek praat nooit met haar nie, want my pa is nou oorlede en ek sien haar nooit, ek bel nie op 'n verjaardag nie, ek help haar nie as sy swaar kry nie, ek sien haar vreugde, verstaan, dan is ek nie haar kind nie. Dis die wat nie net glo nie, maar die geloof ook uitleef. Dis hulle wat een is met die Vader, sê Jesus in Johannes 17. Hy sê, hy bid vir sy disippels, en hy sê, ek bid dat hulle die ewige lewe sal hê. Wat eintlik die ervaring is van die hemel op aarde nou, die erfenis. En hy sê, en ek bid dat hulle een sal wees met ons, Jesus, soos een, in ons sal wees, in ons verhaal, en ons in hulle verhaal kan wees. En dan, as hy later die disippels leer, dan sê hy, so bid julle, onse Vader, ons almal se Vader. En dan, die 4de een is, as Jesus aangaan met die gebed, dan sê ek bid ook, dat die disippels as deel van die erfenis, vir mekaar sal lief wees. Want as ons mekaar lief het, dan word God sigbaar met goddelike liefde. Johannes 17. En dan ook, dat ons in Christus ingeplant is, soos die wingerdstokkie in hom ingeplant is, dan jy daai sap, die liefde wat jy by hom kry, kan jy vir ander mense gee en so dra ons vrug. Dis ons. En as jy hierdie goed sê, dan het jy dit reeds gekry. Nie vir mense buitekant. Nie Jode nie, nie moslems nie, nie Hindus nie, nie ongelowige mense. Wel, dis wat die Bybel sê, as jy die Bybel glo. Nou, wil ek jou vra, wat het al hierdie 5 goed met mekaar in gemeen? Almal begin met in Christus glo, in Christus familie, in Christus een met die Vader, in Christus een met mekaar, in Christus, want Christus gee ons toegang. So as jy mooi na kyk, dan is dit alles wat Christus vir ons kom gee. Jy weet, as jy met 'n meisie begin uitgang in die ou dae, dan sal ons sê, hulle is in mekaar, verstaan jy, they are into itself, is nou 'n Engelse vertaling. So hulle is nie besig met hulle eie goede. En dit is verliefdheid en later word dit liefde, maar dit is dieselfde ding, en later as jy trou, word jy een met mekaar. En dis wat Paulus dan op die ou end sê, hy sê, vir my is die term wat alles ontsluit, is dat jy in Christus is. Dis soos 'n advertensie wat jy maak, en sê, kom ons vat al die goed saam, net in een ding, in Christus. So, as ons die term in Christus hoor, en jy klik op hom, dan maak hy al hierdie goed oop. En in Christus het ons al die seëninge ontvang, wat daar in die hemel is. Verstaan julle wat dit in Christus eintlik beteken? So, dan sal hy vandag sê, ons lewende erfenis, is dat ons vandag in Christus kan leef. En as jy net daai prent kyk, ons kry sy liefde, hy hou die lammetjie vas, hy beskerm ons teen die bose om hom, hy gee die lammetjie kos, hy gee die lammetjie beskerming, want jy is in Christus se hande. Dis die erfenis wat ek en jy het. En ek wil vir jy sê, as jy die dal van doodskaal weer stap, dan wil jy daar wees, want dan kyk die wolwe vir jou. So, kyk, 'n mens moet onthou die Bybel, 'n klomp insette van verskillende skrywers, en hierdie is Paulus se siening van die lewende erfenis. Wat het Jesus gesê is dit in Matteus? Dieselfde ding, hy sê, dis die koninkryk van die hemele, die tuin van Eden wat weer is, Matteus 4 vers 17.
Dis wat die 3 evangelies sê. Jesus sê, dis wat ek kom doen het. Ek het die koninkryk van die hemel, daar waar God heerskappy voer, soos dit was in die tuin van Eden, het ek weer gebring. Dis in julle hande. Okay? En Johannes gebruik Jesus se woorde om te sê, dis die ewige lewe. Wat eintlik 'n gehalte van lewe is. Want jy is ewig dood of jy lewe ewig, is nie net jy ewig gaan lewe. Want Johannes 17 vers 3 sê, ek bid dat hulle die ewige lewe nou sal hê, dis om vir u en vir my te ken. Verstaan julle dit? So, en dan noem ek dit die mandorla, julle ken dit. Die storie van die Bybel. Dit wil ons sê, ekskuus ek my naam nou daar sit, maar ek wil dit na my toe gekom, dat die hemel en aarde sny mekaar op 'n plek, en daai plek noem ons die lens. Dis die een sirkeltjie is die hemel en die een is die aarde, en in daai lens, daai oorvleuning, kan jy net ingaan as Christus jou sondes geassimileer het, en daar kan jy hemel op aarde vandag beleef, en dit is die lewende erfenis, dis wat jy in Christus beleef. Maak het sin? Okay, so Paulus het net ander woorde daarvoor, maar as jy 'n disipel van Jesus is, moet nou hierdie goed 'n bietjie weet, okay. So, ek wil bietjie verder gaan met wat dit is. So die woord Christus beteken, die gesalfde een. Kyk, dis nie sy van nie. Jy het geweet. Ek bedoel, die Jode het nie vanne gehad nie. Jesus was die bin Josef. Hy was die seun van Josef gewees. Hier kan jy bin Laden en weet bin Mohammed bin of Hamdan bin Mohammed, jy weet, hy is die seun van Mohammed en so bin hulle aan. Dis hoe hulle die name, jy was die seun van daai, seun van dit. Jy weet as jy die Bybel lees, kom met die name. Vanne het eers hier later gekom. Toe die konings, ek kan nie eens onthou wanneer dit was, in die 14de eeu, toe het hulle gesê, weet, ons moet nou 'n bietjie weet wie bly nou waar, toe ons so baie word. Toe hulle sê, ek is Josef wat teen die bos bly, toe word jy Josef van 'n bos. En jy het nou met die brug gebly, toe word jy die van die burgs geword. Verstaan jy? En die van, so het hulle aangegaan met van Rooien, naby rooi plekke gebly. Maar in die Bybeltyd was dit anders. So Jesus se naam was Jesus, Yeshua, dieselfde as Josua. En wat beteken dit? Die redder. Die redder. So wat is die Christus? Dis 'n titel. Hy is die gesalfde, die een wat gekom om vir ons die weg te lei. So hy is die gesalfde een. En so nou sê die Bybel eintlik dat ons wat in Christus is, wat in hom glo en sy familie is, en selfe pa ma het en selfe boeties en sissies het, ons is dan ook die gesalfdes. Jesus is gesalf en hy sal vir ons. So dat al die seëninge wat hy beleef ons ook. Dis wat hierdie beteken. So, en dis wat hy sê in Efesiërs 1 vers 3, ons het al die geskenke ontvang. So ek wil net sê, as die mense van jou praat aan, nee, geloofsgewys, wat sy geloof hang jy aan? Jy's 'n Christen. Ons staan bekend as Christene. Ons is die gesalfdes van God op aarde. Nie die Jode nie. Dit was nog die uitverkore volk gewees. Nie die moslems nie. Ek en jy. En dit is ons erfenis. Ons dra dit in ons naam. Jy's 'n Christen, ja. Ek is die gesalfdes. En wat het hy vir my gegee? Hierdie 6 goed. Dis my inheritance wat ek vandag gekry het. Okay. Nou is die vraag, hoekom was dit nodig? Dit alle stories is binne stories om te verstaan. Hoekom moes Jesus kom? Hoekom kom opsit ons in die Vader se huis? Ek bedoel, weet, hoekom moes hy ons teen die wolwe kom beskerm? Hoekom die lewende erfenis wat hoekom het ons daarvan weet? En ek wil dit nou vir julle vertel, en ons is nou by die tweede gedeelte. Okay, so julle weet nou wat is die in Christus, hoekom dit daar is. En om dit te vertel, wil ek julle 'n storie vertel. Kyk, ons Christene het wat in die Bybel staan as opgeteken. Maar byvoorbeeld wat nie daar opgeteken is, wie was die 3 wyse manne? Hulle het name gehad. Melchior en, ek kan nie hulle name nou onthou nie. Maar waar kom ons daaraan? Onthou, ons Joodse broers en susters, hulle het ook daai tyd geleef, en hulle het ook dit aantekeninge gemaak. So hulle het hulle name, Kaspar is een, en dan is daar nog een. Ek so het hulle ander stories ook opgeteken, wat interessant is vir ons om na te luister. Dis nie Bybelstories nie, maar dit is wat hulle sê gebeur. Nou hulle vertel, want in die Bybel, weet ons nie lekker waar die duiwel vandaan kom eintlik. Daar is so 2 verse wat bietjie sê en so. Maar die Joodse rabbies vertel die storie. Hulle sê nadat God die aarde geskep het, met alles daarop, behalwe nou mense,
dis die olifant en die baie mooi voëls en die proteas. Jy weet, die bytjies en die blommetjies en dis mos net skoenlappers en klere. Toe kom Lucifer, een van sy engele by hom. En hy sê, Vader, maar jy het 'n mooi plek gemaak. He. Gaan ons al bly? En hy sê, nee, julle bly saam in die hemel. Maar die hemel is net goud, jy weet. Hy sê, weet jy het gemaak? Hy sê, nee, ek gaan nou nog wesens maak, ons noem hulle mense, julle is engele, ek is God, en ek gaan hulle daarna bly, as 'n plek van my liefde. En hulle sal my vrede en my vreugde daar beleef, en ek gaan hulle daai plek laat regeer namens my. En toe strip hierdie Lucifer hom heeltemal van God. En hy sê, hoe kan hy dit doen? Ons is die uitverkore skepsels van hy. En hy kom in opstand teen God. Wat gesê is, weet ek nou nie, maar hy is uit die tempel uitgegooi. En toe gaan hy toe die eerste mense gemaak is in die vorm van 'n slang, en ons ken daai storie, en hy verlei vir Eva, hy sê vir haar, eintlik hoekom God sê, mag jy van daai boom eet nie, hy is bang jy gaan soos hy word, en dan is jy God. Sy sê, nee maar, dit is baie lekker dink ek om God te wees, en sy oortuig vir Adam, en daar eet hulle van daai verbode vrug, want eintlik 'n simbool is dat hulle nie God vertrou het vir wie hy was nie, en wat hy vir hulle kan doen nie. En wat is die gevolg daarvan? Dat God het hom nogal redelik gevies vir hulle, en toe sê hy, maar okay, dan kan julle nie my teenwoordigheid bly nie. En toe jaag hulle uit die tuin uit, en hierdie is in die skepingsverhaal Genesis 3 is eintlik 'n slegte tyd wat aangehou tot Christus eintlik gekom het, nee, want selfs die Ou Testament stories van Moses en Dawid en almal hulle het heeltyd konstant vir God hartseer gemaak. Die offers het nou nie eintlik gehelp nie. Maar ek wil net gou iets oor die duiwel sê, want nou waar is julle sê kom Lucifer vandaan? Die Bybel gebruik die woord diabolos. Die swart mense van Afrika se praat van the evil one, die bose een. En dan Satanas is die verleier. Okay. Maar Jesaja 14 vers 12 praat van die môrester wat uit die hemel uitgeval het. Toevallig het Jesus hom weer self die môrester genoem in Openbaring 22. Maar hierdie môrester, sy Hebreëse naam is Hillel. En as jy dit in Latyn vertaal, dan is dit Lucifer. En dis waar die idee van Lucifer vandaan kom. Nou Lucifer was toe Jesus net gedoop is, toe lei die Heilige Gees om in die woestyn en dan gaan hy 'n geveg met hom aan. Want hy is nie klaar nie. Hy is in die oorlog met God. En dan weet ons Jesus verslaan hom op die eind met sy woorde en dan lees ons weer in Openbaring 13 dat Lucifer vir hom allerhande vernote in sy stryd kry. Ek bedoel die man uit die draak uit die see en die draak van die land. Daai draak wat uit die land uitkom is nou lupus, eintlik soos die gedierte wat mense wil opeet. En dis regerings wat politieke besluite neem wat Christene net eenvoudig uithaal. Kan nie besigheid doen nie. En hierdie een wat uit die see uitkom, Zetes, weet hy vermaak mense. Dit is eintlik die klomp celebs vandag en is baie erg met die sosiale media van mense wat teen Christus is, wat teen God is. Ons sien hulle mos nou daar. So die bose is nog steeds hier. Hy wil heeltyd ons vernietig as God se skepsels. En dis hoekom Christus gekom het. Om te sterf, ons het net nou gesing, hy het geleef om te sterf, sodat hy ons sondes kon wegwas. Maar die bose het heeltyd Lucifer wat die Here aangekom en dan kla hy ons aan, en nou is dit weg, hy kan ons nie meer aankla nie, ons het geen skuld meer nie. Maar, hy het ook opgestaan en daarom het hy die krag van die bose heeltemal gebreek. Sodat ek en jy nie meer vasgehou kan word in hom. En dit is die wonderlike ding van ons erfenis. Ons het toegang gekry weer tot die paradys. Ons beleef die Vader se liefde en ons beleef Christus se beskerming in oorvloed. Dit het net nou verduidelik. En hulle wat in Christus glo, het saam met hom gesterf en saam met hom opgestaan. En ons leef nou, begin die ewige lewe reeds. Ons leef in die Mandorla, ons leef die koninkryk van die hemel, ons beleef hierdie erfenis. En dan sal hierdie Paulus was nou slim ou gewees. Hy sê wat God eintlik met Jesus wou gedoen het, hy wou 'n ruimte skep waar die hemel alles op die hemel en op die aarde weer onder een hoof verenig is en dit is Jesus Christus, die redder, die gesalfde. En ek en jy beleef dit. Ons bid
Laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied in die hemel, so ook op die aarde. Dis ons gebed, dat die Heilige Gees ons moet help. En hierdie is dan wat Christus se salwing vir jou en vir my gebring het, daai 6 goed wat ek net nou vir jou verduidelik het. En dit is om in Christus te wees. En dis hoekom Jesus gekom het, dat jy dit kan hê. En ons moet nie net geskenkies oopmaak en mooi liedjies sing nie, ons moet 'n bietjie dieper gaan. Don't only practice your art, but force your way into its secrets, because it and knowledge can raise men and women to the divine. Okay, nou het ek vir julle vertel wat dit is in Christus, jy glo in hom, en nou het ek vertel hoekom dit so is. Nou wil ek vir julle ter afsluiting, die ou mense het altyd gesê ter afsluiting, en dan hoop jy, nou is dit amper verby, en dan gaan hulle nog aan. Ek het nog net gou dit gesê. Okay. So, die vraag is nou, maar hoe help jy die erfenis my vandag? En dit help jy op 2 plekke, want the proof of the pudding lies in the eating, is dit nie so nie? En die heel eerste ene is, dit gee vir ons 'n geestelike tuiste. Ons het aardse tuistes, en ons daar 'n huis hier, en jy het ook in Suid-Afrika een, maar hierdie gee vir jou 'n geestelike tuiste, dat jy weet in die hande van die Vader, in die hande van Jesus, in die hande van die Heilige Gees, is jy veilig. Maak nie saak wat met jou gebeur. En ek onthou toe ek aan Abu Dhabi so gestap het in die oggende, ja, slow walk, en ek haal diep asem, en ek sê, al gaan ek deur die dal van doodskade, ek sal nie bang wees nie. Hoekom nie? Want U is by my met die stok, jaag U die knopkie, jaag U eintlik die bose weg, en met die staf trek U my nader. En dan het ek hierdie gevoel van sekuriteit gehad. En dit is wat die Here vir ons wil gee. Kyk, dis die ding wat die mense van die moslim geloof nie het nie. Want hulle het geen sekerheid waartoe hulle eendag gaan nie. Geen. Want dis soos ons in die ou tyd geglo het, jy weet, kom ek by ou dan sê ek, weet jy of jy hemel toe gaan, en sê nee, dominee, ek drink nog whisky. En ek het nog ander sondes wat niemand van weet nie, en ek weet nie wat die Here gaan sê, dis die ou geloof. Jesus sê, as ek jou sondes weggewas het ek alles weggewas. Whisky is nie al van die sonde nie, maar hy het so gedink, verstaan jy? Alles wat jy gedoen het, hy het vir jou vergewe. En dis mos nou wat hy sê, die wat in my glo, en wie se sondes ek afgewas het, hulle het die ewige lewe. Die wat in my glo. Ek wil Paulus sê mos in Romeine 3 vers 25, het 'n nuwe bedeling gekom. Ons word nie meer vir ons die wet geoordeel, of jou naam in die boek staan van die lewe nie. Dis of jy aanvaar dat Jesus Christus het versoening gebring vir jou met die Vader. En dit gee vir ons hierdie huis. Ek is opgesit in die huis van die Vader. Waarvan hierdie 'n belewenis daarvan is. Jesus is my broer, ek het die Heilige Gees as my moeder, en ons kan baie luister, verstaan julle? So ek is vir wie bang? Vir niemand nie. En ek weet wat ander mense nie weet nie, want ek is soos die springbokke, verstaan jy? Almal is nou bang vir hulle, want hulle is groot, lemlandig, soos olifante loop hulle, en wat weet hulle? Hulle is sterker as die ander. Ek weet, ek is sterker as die boosste. Jy weet dit. Sterker as die dood, en dit is die erfenis wat ons gekry het. En dan die tweede een, en hierdie is eintlik nou nog meer surreal, is dat ek is dan in staat, omdat ek secure myself is, om vir ander mense ook hierdie sekuriteit te gee. Byvoorbeeld, as man, beloof jy vir jou vrou, en ek het dit baie met 250 koppels gedoen, vir God, dan sê hulle agter my aan, vir God in die gemeente beloof ek liefde en trou, vir altyd en in alle omstandighede, dis vir botter en wors, totdat die dood ons skei. Dit beloof jy. Verstaan jy wat jy gesê het daar? Dit is 'n verskriklike belofte om te maak vir iemand. Jy sê vir iemand, ek sal na jou kyk, ek sal na jou kyk. Jy gaan na die ou se pa, die ou dame moet jy labolla betaal, jy hoef nie eens dit te doen, mense sê, meneer, of oom, ek wil graag jou dogter hê. En ek sal na haar kyk. En dan check jy sê, hoe gaan jy na haar kyk? Kan jy vir haar sorg? Toe sê die seun ons nie, oom, ek sal haar kan onderhou. Toe sê hy, dis die probleem. Ek dink nie jy kan haar onderhou nie. Sê, oom, maar moet ek my trust vashou? Ek sal vir haar onderhou, sê hy. Maar vir sanity mense gaan dit daaroor om te sê, jou as 'n man, sê jy vir jou vrou, jou geluk is my bevel. Ek is die man wat in hierdie lewe gesien het, ek wil jou hê. En ek sal alles doen om jou gelukkig te maak. Alles.
En sy moet dieselfde vir my sê. En dis dan wat Jesus sê, dat ons water en wyn verander in huwelik, dan word die hemel en die aarde een, wanneer daai liefde daar is. Dit is my so mooi, as ek dit in die mall sien, en ek sien hoe mans mooi is met hulle vrouens, want hulle kan atters wees, others, mans partykeer, vrouens ook maar partykeer, maar as hulle mooi is met mekaar. Ook nie net as dit goed gaan nie, by troues, en as ander mense hulle sien, maar regtig mooi is met mekaar. En wat doen jy dan? Jy gee 'n veilige plek vir hulle. En jy sê, hierdie huwelik van ons is deel van hierdie erfenis. En die wonderlike ding is, die kinders word onder hierdie boom groot van liefde. En hulle sien hoe's 'n pa met 'n ma en 'n ma met 'n pa. En hulle sien hoe's boeties en sissies met mekaar, maar jy sê ook vir jou kind. En dis wat jy kom doen as jy kom doop, jy sê, Vader, jy weet, ek gaan hulle groot maak volgens u weë, in die damkring van hierdie mense wat die erfenis het, en ek sal vir my kind daar wees. En nie kinders mishandel, molesteer, slaan, sleg maak, en abuse met woorde en goed nie, die beste uit hulle uithaal. As jy nie dink jou kind is die witste eier nie, wie dink jy gaan dink jou kind is die witste eier? Dis nie verkeerd nie, dis goed om te dink jou kind is oulik, vertel maar vir ander mense. Eerder dit, as jy jou kind afmaak, jy is niks werd nie, jy gaan niks ooit reg kry, jy doen altyd alles verkeerd, nee. Dan het jy nie die sekuriteit, want dis nie wat God vir jou sê nie. Hy sê, jy is 'n koningskind, en jou kind is ook 'n prins en 'n prinsesie. En as hulle ouer word, sê as hulle kinders is nie, as hulle lief is vir hulle nie. Ook later as hulle monsters word, tieners is wesens wat spore trap soos mense, is baie selfsugtige wesens. Maar dis dan wat jy moet geduldig wees met hulle. Mense slaan kinders omdat hulle ongeduldig word. So gaan sit op die mat en sê, verduidelik net bietjie vir wat hier aangaan. Dan kan ek net vir sê hoe jy nou optree, maak my hart so seer. Sê dit 80 keer. Maar om te klap te slaan en jou kot, goedjies uit die speelgoed die kot te gooi, gaan nie eintlik 'n kind. It's not going to stick well with them. En eendag sloop jou kleinkind skree, moet jy weet waar kom dit vandaan. Jy moet iewers die goed breek en jy die erfenis ontvang. En as jy by die werk is, moet mense sien, jy doen hierdie werk nie vir geld of vir hulle nie, maar as 'n sacrifice, dis jou dankoffer wat jy vir God doen. Dis 'n scary idee vir my, wat elke week jy moet kom preek, en ek het net 7 dae om 'n preekfoto by, want dit moet in die eerste plek tot eer van God wees. Natuurlik wil ek hê jy moet luister en opgewonde raak, maar dis my offer vir hom, dis wat ek doen, julle sien my werk elke week. En ou moet pas op, dominees is partykeer, jy weet, onsigbaar in die week, en Sondag is onverstaanbaar, so ou moet moeite doen om verstaanbaar te wees. En dan is die wonderlike ding dat jy sê, as dit die erfenis is wat ek het, ek wil dit vir ander mense gee. In die land moet ons vertel en kan praat met moslems, en dankie vir julle wat al die kursusse bygewoon het, want ek hoop die lig het vir jou opgegaan, en dat jy nie bang is om met hulle te praat nie. Maar na buitekant die land is ook baie mense, en is wonderlik om dan te sê, ek sal van my dankoffer vat, en seker maak, ek gee dit sodat ons dit kan aanstuur. In hierdie Kerstyd het ons sendlinge oor die wêreld, ons het 'n tent van hulle oor die wêreld, het net in die week, het David, wat eintlik in Thailand werk, wat 'n baie moeilike plek is om in te werk, het hy die evangelie aan 300 mense verkondig daar. En dit help jou om jou roeping te fokus, om ook vir ander mense, via David, want hy is via Johan Snyman, hy was daar, is een van die tolke wat ook opleiding gegee daar gewees. In Laos het Pastor Sangam, wat ook by die opleiding was, het hy hierdie ete gegee vir mense, Kersete en met die kinders. En dit is jou goedheid dat hulle dit kan doen, want ons ondersteun hulle met gebed en met geld, met dankoffer. In Indië het Samson 10 kinders van die strate afgehaal, ons het ook 80 kinders wat ons help ondersteun, elke maand vir al meisies wat hulle van die strate afhaal uit die huise, dat hulle nie op die seksstryd betrokke raak nie. En dan verkondig ons die evangelie, ons maak hulle groot, geef hulle skoolgeld. En Samson het in Indië hierdie kinders, ons gee altyd geld vir hulle om hulle te ondersteun, ons help hulle bus hier ensovoorts. En Samson in Indië het die hele jaar 70 pastors opgelei om die sekuriteit, om die erfenis wat hy het, vir hulle te gee, sodat hulle het vir hulle mense kan gee. En dis wonderlik, hierdie klein gemeentetjie van ons, impakteer tot 500,000 mense so. Nie tot wat bekering kom, en dis mense wat ons impakteer met hulle kontak hê. En dit is jou erfenis, en dit is die wonderlike ding daarvan, dat dit help ons, om in ons huis die koninkryk te laat kom, en verander daai vreugde te gee van die erfenis, en ook reg oor die wêreld. En dit is Kersfees.
So ek wil hê met jou op die skouer klop wat jy vandag hier sit. Ek wil hê jy met die Kersvreugde in jou hart voel en dan moet jy vir die Vader sê dankie. Dankie dat U my oë oopgemaak het, Heilige Gees, en dankie dat U gekom het, Jesus. En dankie dat ek nie net vir myself hoef te leef nie, maar ook vir ander. En dis die erfenis.